Soos wat die feesseisoen nader, word ons hier by die Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom herinner dat die tyd van die jaar nie net oor feesvier gaan nie, maar dat dit ook 'n tyd vir nadenke, genesing en hoop is. Kerstyd bring 'n warboel van emosies na vore by soveel van ons kinders in ons sorg. Geluk en dankbaarheid omdat hulle liefde en geborgenheid by ons ervaar, maar ook hartseer, 'n gevoel van verlies en herinnering aan swaar kry. Terwyl die wêreld rondom hulle helder skyn met feestelike liggies, dra sommige van ons kinders steeds swaar aan die pyn van hulle verlede. Daarom beywer ons ons nie net daarvoor om 'n veilige hawe te bied nie, maar ook om hulle geestelike en emosionele welstand te koester. Elke kind verdien meer as kos en skuilings. Hulle verdien om raakgesien en gewaardeer te word. Verder verdien hulle ondersteuning met vriendelikheid, geduld en die versekering dat hulle ergens hoort. Deur berading, mentorskap en 'n sorgsame gemeenskap werk ons elke dag om die kinders se selfvertroue te herstel en om hulle drome weer lewe te gee. Niks hiervan sou egter moontlik gewees het sonder jou nie. Jy is ons vriend en vrygewige ondersteuner. Jou bydrae tot die Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom deur die loop van 2025 het ons in staat gestel om 'n tuiste aan 170 kinders te bied. Saam met jou kon ons hulle meer as net 'n blyplek gee. By ons kon hulle genees en floreer, of dit nou deur finansiële skenkings, donasies of die eenvoudige verspreiding van bewustheid oor ons missie is. Jy het 'n verskil gemaak in lewens. Uit die diepte van ons harte hier by Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom. Dankie dat jy glo in elkeen van ons kinders en die werk wat ons hier doen. Terwyl jy hierdie seisoen saam met jou geliefdes vier, weet dat jy 'n bydrae gelewer het om lig te bring in die lewens van 170 kinders wat dit die nodigste het. Ons wens vir jou en jou geliefdes 'n geseënde en 'n vreugdevolle feesseisoen toe.